Goeiemôre en welkom weer by ons oggendoordenking. Volgende blaai ons na Rigters hoofstuk 4 vir 'n baie besonderse gedeelte. Ek lees Rigters 4 vanaf vers 1. Na Jehiel se dood het die Israeliete weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Die Here het hulle toe oorgelewer in die hand van Jabin, die koning van Kanaan, wat in Gasor regeer het, en in die hand van Sisera, die bevelvoerder van sy leer. Hy was gesetel in Geroset Goyim. Die Israeliete het na die Here om hulp geroep, want Sisera het 900 eysterstrydwaans gehad, en hy het die Israeliete 20 jaar lank wreed mishandel. Debora, 'n profetes, die vrou van Lapidot, het in daardie tyd vir Israel as rigter opgetree. Sy het altyd onder die palm van Debora gesit, tussen Rama en Bethel in die heuweland van Efraim, en die Israeliete het na haar opgegaan vir beslissings. Sy het Barak, seun van Abinoam, uit Kedes in Naftali ontbied en vir hom gesê, het die Here, die God van Israel, nie hierdie opdrag gegee nie. Gaan, trek saam op na die berg Tabor, neem 10.000 man uit die nageslag van Naftali en Zebulon saam met jou, dan sal ek vir Sisera, die bevelvoerder van Jabin se leer, met sy strydwaans en troepe na jou lok, na die kiesontspruit. Ek gee hom in jou hand. Maar Barak het vir haar gesê, as jy met my saamgaan, sal ek gaan. Maar as jy nie met my saamgaan, sal ek nie gaan. En dan een vers uit Rigters 5 vers 9. My hart is by die bevelvoerders van Israel, die vrywilligers onder die volk. Prys die Here. Liefdes, weens 'n gebrek aan manlike leiers in Israel, en ons lees dit in Rigters 5 vers 7, tree Debora as rigter en profetes vir die volk op. God beveel haar om Barak te stuur om Israel van sy verdrukkers, die Kanaaniete, te verlos. Met 'n eenvoudige strategie oor hoe om hierdie oorlog te voer, as ook God se belofte dat hy die vyand in Barak se hand sal gee, roep sy as profetes, as rigter, Barak op tot oorlog. Maar dit is egter nie genoeg versekering vir Barak nie. Barak kom en hy versoek, hy kom vra vir Debora se teenwoordigheid as hy optrek in die oorlog. Miskien het hierdie versoek te doen gehad met haar gesindheid teenoor mense. Die vers wat ons gelees het uit Rigters 5 vers 9, is dit Debora wat sê, my hart is by die bevelvoerders van Israel, die vrywilligers onder die volk, prys die Here. Wanneer die mindere rol van vroue in die antieke samelewing in ag geneem word, moes Debora se verhouding met God en haar sterk geestelike leierskap 'n geweldige indruk op Barak gemaak het. Ek wil die term gebruik, Barak voel veilig by haar. Hedendaagse taal sal ons sê dat Barak haar gevra het om hom te beskerm, om 'n rugskild vir hom te wees. En nou kom die vraag vir oggend. Is dit dan net diegene wat groot dinge vermag of ingrypende veranderinge teweegbring wat iemand nodig het om hulle te beskerm? Nee. Elke mens het letterlik 'n rugskild nodig. Iemand wat langs jou loop en iemand wat vir jou bid. Want ergens op jou lewenspad is daar 'n ander mens wat, kom ek gebruik die term, jou in die rug wil steek. 'N Mens wat dalk jou integriteit, jou gees, jou roeping en God se droom vir jou wil vernietig. Iemand wat dalk ongegronde agteraf praatjies en kritiek lewer
iets wat jou soos 'n wapen verwond. Menslike rugskilde is mense wat jou beskerm met hulle gebede. Daarom wou Barak jy sy moet saamgaan. Menslike rugskilde is mense wat jou beskerm met bemoedigende woorde en met opregtheid. Hulle is versigtig om nie oneerbiedig of ondermynend te wees nie, en tree gewillig tussen beide as koels om jou begin rondvlieg. Hulle staan terug om jou sterkte te wees en huiwer nie om 'n ondersteuningsrol te speel wanneer jy die held van die verhaal gaan wees nie. Maar die lewe gaan egter nie net oor iemand wat jou beskerm nie. Maar die lewe gaan ook oor wie jy beskerm. Ja, die Here kom leer vir jou en my wees 'n Debora. Nie net vir jou maats en jou vriende nie, maar ook vir die leiers en hervormers van die toekoms. Paulus het in die brief aan die Filippense gesê, julle moenie elkeen na sy eie belang omsien, maar elkeen ook na die ander se. Kom ons vra die Here vandag om aan ons te kom wys waar ons vir 'n ander vandag 'n rugskild kan wees. Ja, om ook raak te sien wie ons rugskild is, wie vir ons bid en wie ons optel. Kom ons bid saam. Onse God en Hemelvader, Here, ons dankie vir oggend dat U uit die geskiedenis vir ons hierdie diep en hierdie belangrike les kom leer deur U woord. Les, Here, dat ja, ons daar moet wees vir mekaar, om mekaar te beskerm deur gebed en bemoediging, deur net daar te wees, deur net in verhouding met mekaar te staan as die kinders. Dus dankie, Vader, dat elkeen van ons kan weet, daar is iemand wat vir ons 'n rugskild is, wat vir ons intree in gebed. Maar o Heilige Gees, kom leer ons vandag, kom wys ons ook vir wie ons kan intree en wie ek in beskerming kan dra, in gebed aan U kan opdra. Dankie, Here, dat U daardie gawe aan my kom gee. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Kom ons sing vanmôre saam Psalm 84, die eerste en die tweede verse.
elkeen vandag 'n geseënde dag hê. Werklik vir iemand anders intree by God met die seker wete dat daar iemand is wat ook vir jou en my bid. Tot môre oggend, totsiens.